Nou die antie se kind was eintlik 'n ander oom se ma. En toe sy nou in Boksburg kom, toe kom sy agter dat sy nou eintlik die tannie is van die oom wat sy ander kind se ma toe in Pretoria oorlede is destyds met die groot vloed. En dit was toe verskriklik geweest vir haar, want sy onthou toe haar oorle ma, sy oorle broer, sy oorle oom, sy oorle pel, was toe ook die neef van die oom geweest. En die was toe nou een hele story geweest, en sy was kandiet op die einde van die dag verlief op die oom, sy oom, sy pa, sy broer, wie die neef was van die ander ma. Nou kan sy nou nie mooi onthou dat die auntie wat nou vir haar gesê het van die petalje, dat sy nou in die story betrokke was, maar sy het een vermoede dat die ma, sy oom, sy oorle broer, dalk miskien familie is van die antiese oom.